Weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. 'n Hartlike goeiemôre. Die naweek pak duisende atlete die ikoniese Comrades Marathon aan en goeie nuus is dat ons byna perfekte hardloopweer verwag met geen reën, ligte noordwestewinde en aangename temperature van Durban tot in Pietermaritzburg. So sterkte aan almal wat deelneem, veral Leon Grop. Oor die res van die land gaan dit mistig wees Saterdag. In plekke al langs die suidkus gaan ligte reën val agter 'n koue front. Dit gaan ook 'n yskoue oggend wees met ligte ryp in dele van die Wes-Kaap, die Oos-Kaap, as ook wyd versprei oor dele van die Karoo. Dan deurloop van Saterdag agter die koue front gaan ligte reën versprei al langs die kus van die Oos-Kaap en dele van KwaZulu-Natal, sonnig oor die res van Suid-Afrika. Dit gaan ook 'n mistige Sondagoggend wees, veral in die Wes en die Oos-Kaap, met 'n misreentjie wat kan val oor Limpopo. Dan teen die middag in die Wes-Kaap het ons 'n kuslaag wat reënbuie gaan inbring. Op ons windvoorspelling kan ons sien dat tussen daardie twee koue fronte gaan 'n fris suidewind waai al langs die kus van KwaZulu-Natal as ook oor dele van die Laagveld. Teen Sondag draai die wind noordoos al langs die ooskus, dis winderig in die noordwes as ook oor Vrystaat met ook 'n aanlandige flisvloei vir Kaapstad. Kom ons kyk na die temperature. In die noordooste gaan dit 'n lieflike dag wees Saterdag vir die Hoëveld en dele van die Bosveld, maar die wind gaan nogal waai in die Laagveld. Dan raak dit bewolk oornag tot Sondagoggend in dele van die Laagveld met ligte reën wat kan val in dele van Limpopo. Dit is ook 'n bietjie koeler na 'n mistige oggend oor die Hoëveld. Saterdag is dit bewolk en heelwat koeler in KwaZulu-Natal met ligte reën wat hier en daar kan val, maar daarom is dit 'n lieflike dag Sondag, net betyds vir die Comrades tussen Durban en Pietermaritzburg. Saterdag gaan aanlandige vloeiwolke, koue toestande en ligte reën inbring vir die kus van KwaZulu-Natal. Sondag is dit warmer hier en daar, steeds koud oor die binneland met 'n noordwestewind wat waai al langs die kus. In die Wes-Kaap is dit ook koel tot koud, maar die son gaan sy kop uitsteek na miskolle in die omgewing van Vredendal, die Weskus en Bredasdorp. Sondag het ons die kuslaag wat nog reën gaan inbring vir die suidweste en dit bly koel tot koud oor die res van die provinsie. Selfs vir die Noord-Kaap, dit is koel tot koud, maar matig in die noorde, winderig in Alexander Bay. Sondag is dit yskoud in Sutherland met -3 en net 'n maksimum van 10 grade. Dan in ons buurlande gaan dit ook winderig wees Saterdag in dele van Namibië en al langs die kus van Mosambiek met 25 grade in Maputo en 'n ligte reentjie. Sondag is dit steeds winderig tussen Lüderitz, Walvis Bay, Gaborone en Francistown. Maandag agter die kuslaag gaan ligte reentjies val in Kaapstad, maar ons verwag meestal net baie sterk winde al langs die suidkus. In die oggend gaan dit ook ysig koud wees in Sutherland, weer -3 met ryp in plekke en net 3 grade in die oggend in Graafrenet. In die middag bly dit koel tot koud in die blou skakering oor die suidelike binneland en matig oor die res van Suid-Afrika, maar net 20 in Johannesburg. Nou ja toe, dit is jou naweek weer. Bly warm en rus lekker uit as jy kan.